Goeiemôre almal en welkom by Sitkamerkerk. Wanneer ek deesdae rondom my kyk, sien ek oral tekens van herfs. Die amazing kleure wat ons in die bome sien, die dae wat korter word, die blare wat my hele stoep vol hê, en dit alles skep by my 'n gevoel van afwagting. 2 Desember is op pad, Kersfees is op pad, winter is op pad. My gebed vandag is dat ons ook die diens sal bywoon met 'n gevoel van afwagting. Daar's krag in ons samekoms en die Here het iets om vir ons te kom sê. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die geleentheid wat ons het om saam met ander gelowiges rondom die woord te vergader. Wil jy asseblief met Rian wees en hom seën waar hy ons ook nou met die woord gaan bedien. Kom skep in ons harte 'n gevoel van opgewondenheid en afwagting oor die teenwoordigheid, Here. Amen. Baie dankie, Tori. Van my kant af, baie welkom. Dankie dat jy saam kyk. Dankie dat jy moeite doen om in te skakel. Ons is met 'n reeks besig om bietjie vir onsself af te vra, maar hoe kan ons hierdie vlammetjie van ons geloof aan die brand steek? Hoe kan ons eerste liefde terugkry? Ons het begin deur vir mekaar die vraag te vra, wat is die goed in ons lewens wat hierdie liefde vir die Here laat afkoel? Verlede Sondag het ons gaan kyk na Moses en Jakob, hoe hulle in hulle woestyn ontdek het, maar die Here is daar. En hoe dit hulle lewens omkeer. Ons gaan vanoggend bietjie saam lees en saam gesels oor Saggeus. Hoe die Here in Saggeus se lewe 'n nuwe vlam in die brand gesteek het. Voordat ons gaan saam lees, kom ons bid. Here, dankie dat ons mag stil word vanoggend, dat ons as die gemeente so mag saam wees. Here, dankie dat ons weet U is hier. Here, dankie vir soveel byeenkomste reg oor die wêreld vandag wat plaasvind op verskillende maniere. Dat ons op hierdie manier tegnologie mag gebruik om as gemeente saam te kom, maar ook om na U woord te kom luister, ook om te sien hoe U werk, Here. Here, U ken elkeen van ons wat ingeskakel is. U weet waar ons is. U weet wat ons nodig het. U weet wat aan ons lewens aangaan, Here. Here, en ons kom vanoggend omdat in ons hart is daar 'n honger, is daar 'n begeerte, is daar diep behoefte, Here, om weer hierdie vlammetjie van ons geloof in die brand te steek, Here. Here, die verhouding is ons belangrik. Ons wil nie sonder U lewe nie. Leer vir ons, asseblief, Here. Dankie vir die woord. Dankie dat hierdie ou woord, Here, nuut in ons lewens inspreek. O Gees van God, dat U hierdie woord in ons harte sal kom plant, in ons gedagtes sal kom neersit, Here, dat dit ons sal vorm, ons sal shape, Here, ons die mens sal maak wat U wil hê ons moet wees. Ons bid dit in naam alleen. Amen. Ek lees vanoggend vir ons saam uit Lukas hoofstuk 19. Lukas 19, ons gaan die storie lees daarvan se gees. As jy jou Bybel het, hou hom oop. Ek gaan weer terug gaan na die storie toe. Ons gaan bietjie na die storie vanoggend kyk, bietjie op 'n ander manier. Lukas 19 vers 1, Jesus het in Jericho gekom en was op pad deur die stad. Daar was 'n man met die naam Saggeus, die hooftollenaar, 'n ryk man. Hy het geprobeer om Jesus te sien, maar weens die skare kon hy nie, omdat hy te kort was. Hy hardloop te vooruit en klim in 'n willevyeboom om Jesus te kan sien, want hy sou daar verbygaan. Toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sê vir hom, Saggeus, kom gou af, want ek moet vandag in jou huis tuis gaan. Hy het toe gou afgeklim en Jesus met blydskap ontvang. Almal wat het gesien het, het beswaar gemaak en gesê, hy gaan by 'n sondige man tuis. Maar Saggeus het opgestaan en vir die Here gesê, Here, ek gaan die helfte van my goed vir armes gee. En waar as ek iets van iemand afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug. Daarop sê Jesus, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Ook hierdie man is 'n kind van Abraham. Die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Jesus is op pad deur Jericho. Vers 1 sê, hy was op pad deur die stad. Jesus op pad Jerusalem toe na die Paasfees.
Jesus is op pad naar sy kruisiging toe. Want by die paasfeest is die begin van sy lijdensverhaal, waar hulle hom uiteindelik gevangen neem en uiteindelik kruisig. Jesus is op pad soontoe. En op die stadium van sy bediening trek hy een groot klomp mense. En die gebruik was geweest dat enige iemand wat die skare so trek en enige iemand wat een celebrity is in daai tyd, as hy in een dorp of in een stad kom, dan moet die dorp of stad vir hom ete gee of een feest gee. Dit was net goeie maniere. En nou lees ons Jesus op pad deur Jericho. Op sekere manier voel die mense van Jericho, Jesus wil nie by ons eet nie. Ons is nie van belangrik genoeg. Jesus op pad deur. En dan loop ons vir Saggeus raak. Vers 2 sê hy was een hooftollenaar, een ryk man. Nou die van julle wat bietjie die story van die Bybel ken sal weet dat tollenaars is in dieselfde asem genoem as sondaars. Jode was die liewe tollenaar. Want 'n tollenaar het vir die Romeinse regering gewerk. 'N tollenaar het tolgeld ingesamel, hy het belasting ingesamel. En heel waarskynlik hoe dit gewerk het, is dat hy het 'n quota gehad wat hy moes betaal en alles wat hy extra maak in die quota, kom na hom toe. En dit is interessant, dat Lukas sê, Saggeus was 'n ryk man, hy was 'n goeie tollenaar. Hy het goed geld gemaak. Of op 'n ander manier, hy het sy eie mense goed uitgebuit. So ons kan met redelike sekerheid sê dat Saggeus was nie een gewilde man. Saggeus was iemand wat die mense gehaat het, op wie die Jode afgekyk het, vir wie hulle geen plek wou gee in hulle samelewing. En hy lees ons dat daar staan, hy het probeer om Jesus te sien, maar weens die skare kon hy nie, omdat hy te kort was. Is interessante dinge gebeur. Jesus kom in Jericho in en dan is haar klomp skare aan weerskante van die pad. Want almal wou Jesus sien. En Saggeus kon nie sien nie, want hy is te kort. En is vreemd, want gewoonlik sal hulle plek maak, ruimte maak vir iemand wat kort is, om ook te kan sien. Dit is net goeie manier. Wat vir ons op nog een manier wil kom sê, maar die mense hou nie van Saggeus nie. Daar is nie vir Saggeus een plek tussen die mense nie. Hulle het doelbewus Saggeus afgeblok, omdat hulle nie van hom hou nie. En Saggeus doen een baie ongewone ding. Hy hardloop vooruit en klim in een willevye boom. Groot mense, volwassenes, hardloop nie in die Midde-Ooste nie. Jy verneder jouself deur te hardloop. Groot mense is nooit gesien dat hulle hardloop na 'n plek toe nie. Die een ding. Die tweede ding is, groot mense klim nie in 'n boom nie. Jy sal op baie min plekke in die wêreld sien hoe gesiene mense boom klim. Dit pas net nie. Maar Saggeus doen dit. Hoekom? Is moontlik dat Saggeus besluit het, ek wil baie graag vir Jesus sien. Ek wil baie graag sien waar hoe gaan hierdie Jesus. En dis een is manier wat ek gewerk het. Dis baie moontlik dat Saggeus gedink het, dat ek gaan in 'n boom klim, waar daar groot blare is, en niemand gaan my sien nie. Ek kan ongesien sien die Jesus sien. Is moontlik dat Saggeus sy plannetjies goed achter mekaar gehad het. Want willevye bome is nooit binnen stadsmure geplant nie, omdat dit so groot word. Die gebruik was gewees om dit ten minste 50 meter ver van die stad af te plant. So, hierdie willevye boom het buiten Jericho gestaan, so Jesus is klaar deur die stad. En dalk het Saggeus gedink, as Jesus al by hierdie punt kom, dan is die skare al bietjie uitgedun. Dan gaan die mense my nie raak sien. Dan kan ek maar die kans vat, om as 'n groot mens in die boom in te klim. Dan lees ons hoe Jesus by die willevye boom verby gaan en Saggeus raak sien en stilstaan en hom afroep. Hoe het Jesus Saggeus se naam geken?
Wel as ons dink aan hoe mense werk en hoe skares werk, dan is daar 'n goeie kans dat die skare vir Saggeus in die boom gesien het. En die skare met Saggeus begin spot het. Want onthou hulle hou nie van hom. En dat die skare hierdie kans aangegryp het om hom verder te verneder, om hom sleg te sien. Om die spot met hom te dryf. Dan kom Jesus en hy roep hom en hy sê vir hom, Saggeus, Jesus roep hom op sy naam. Jesus sien hom raak, Jesus gaan staan stil. Jesus doen presies die teenoorgestelde as wat die mense doen. Jesus wil vir hom kom sê, ek sien jou raak. En die feit dat Jesus hom op sy naam noem, kom sê Jesus eintlik vir hom, ek weet presies wie jy is. Ek weet presies wat in jou lewe aangaan. Ek weet presies waar jy is. Ek weet van alles. En Jesus neem hierdie vernedering en hierdie woede en hierdie gespot van die skare vat Jesus en hy kom staan tussen sy gees en die mense, hy vat dit alles op hom. En hy sê vir Saggeus, ek wil by jou eet. Ek wil by jou tyd deurbring. Ek verander my planne. Ek gaan terug Jericho toe en ek gaan by jou kom eet. As jy vanoggend baie eerlik moet wees, van wie is daar wat jy niks van hou nie? Wie is daar wat jou irriteer? Wie is daar wat jy nie kan verdra nie? Want dis wat Jesus hier doen. Hy kom staan voor Saggeus. Hy kom staan in Saggeus se plek voor die mense. Jesus staan in daardie persoon se plek wie jy niks van hou nie. Wat jou kwaad maak. Wat jy niks te doen wil hê mee nie. Jesus staan daar. Ons kan nie anders as om afgelope 2-3 weke die impak van die Amerikaanse verkiesing te gelees het nie. Ons kon nie anders as om te gesien het hoe die reaksie is teenoor leier wat nie wil een kant toe staan. Weet julle wat? Jesus staan in sy plek. Al die kritiek teenoor hom vat Jesus. Ek weet nie wie is in jou lewe daar wat maak dat jy soms in die nag wakker lê, wat vir wie jy nog kwaad is, wat jou seer gemaak het in jou lewe nie. En is so maklik dat die verhouding met hierdie mens of die nie verhouding met hierdie mens maak dat jy die Here mis nie. Die Here sê ek staan daar. Sien my raak. Want ek ken daai persoon op sy naam. Ek roep hom. Ek is daai persoon lief. Dan, sonder dat Saggeus dit verdien, ontvang hy die Here. Kom die Here na hom toe. Terwyl hy die ou is, wat in die oë van die Jode, die een is wat die heel minste werd is, dat Jesus na hom toe sal kom. En Jesus doen 'n vreemde ding en nooi homself. Dit is nie hoe dit gewerk het nie. Maar hy doen dieselfde met ons. Jesus wag nie vir ons om hom uit te nooi nie. Ons het in week 1 vir mekaar gesê, Jesus staan by die deur en hy klop. Jesus wil na jou toe kom vanoggend. En dan gaan Jesus en hy gaan eet by Saggeus. Letterlik staande, hy die aand by Saggeus deurgebring, hy by Saggeus oornag. En vir die Jode moes dit iets verskrikliks gewees het. Jesus se pad na die Paasfees. En as jy na die Paasfees toe gaan, dan moet jy rein wees. Jy kan nie deelneem aan die Joodse feeste as jy onrein is nie. En nou gaan eet hy by 'n sondaar. Gaan sit op 'n stoel by 'n sondaar. Aan dieselfde tafel gaan slaap in 'n bed van 'n sondaar. Hoe kan hierdie Jesus rein wees? Hoe kan hierdie Jesus wat met sondaars meng, die Paasfees toe gaan?
Maar ons het al Jesus geleer ken dat hy hom nie steer aan mense se reëls nie. Dat mense wat uitgeskei word vir hom soms belangriker is as al die reëls wat ons gebruik om goed in stand te hou. En dan aan die einde van die ete, soos die gebruik is, sal die gasheer opstaan en die gaste wat gekom het bedank. En vir die mense iets saamgee of vir die persoon of vir die gas wat hy ontvang het aanmoedig of bedank of iets toewens. En vir Saggeus was het persoonlik. Want vir die eerste keer in sy lewe is daar iemand aan sy kant. Is daar iemand wat die woede van 'n dorp op hom neem? Is daar iemand vir wie hy goed genoeg is? Al verdien hy dit nie. Vir die eerste keer in sy lewe. Vir die eerste keer in sy lewe ontdek hy is iemand wat by hom kom stilstaan. En die Here wil dit met ons ook doen. Hy wil ons raak sien. Hy wil by ons stilstaan. Jesus bring Saggeus op 'n punt wat hy weet, ek het 'n kans om te verander. Jesus se stilstaan en sy tydspad hy by Saggeus deurbring steek 'n nuwe vuur in sy lewe aan. En skielik skuif Saggeus se fokus. Ons lees dat hy sê, Here, ek gaan die helfte van my goed van armes gee. En waar ek iets vir iemand afgepers het, gee ek het vierdubbel terug. En as ons mooi hierdie wiskunde sommetjies gaan uitreken, dan sal ons sien dat Saggeus sê hy gaan meer teruggee as wat hy het. Hy gaan onvoorwaardelik begin teruggee. Want hy het onvoorwaardelik genade gekry. Sonder dat hy het verdien. Onthou, 'n tollenaar se lewe draai om geld maak. Al die planne wat hy maak, al die reëls wat hy neersit, al die nuwe wette wat hy skryf, gaan daaroor dat hy soveel as moontlik geld probeer maak uit hierdie mense uit. En Saggeus maak daardie deel van sy lewe, dit wat sy sekuriteit is, maak hy oop vir Jesus. Hy is bereid om terug te betaal, terug te gee, om terug goed te wees. Sy gees was bereid om te sê, Here, hierdie is my probleem en ek gaan hierdie probleem aanspreek. Wat is jou probleem? Wat is dit wat in jou lewe baie groot staan? Feit dat jy bekommerd is oor geld, bekommerd is oor jou gezondheid, bekommerd is oor jou werk, bekommerd is oor 'n verhouding wat nie reg is nie, bekommerd is oor jou kinders. Wat is grootste in jou lewe? Want dit is wat Jesus wil kom verander. En in sy gees se lewe sien ons die oomblik toe hierdie goed vir die Here oopmaak, toe gebeur iets. Toe is daar vuur in sy hart wat aangesteek word. Ons dink baie keer as ons die Here wil volg, as ons verhouding met die Here moet beter gaan, dan moet ons 'n paar skuwe maak. Die Here vra groot skuwe. Dit help hy ons maak 'n paar klein aanpassingkies en dink ons gaan hierdie amazing verhouding met die Here hê en jy gaan nie. Ga altyd so op die rand bly staan. As jy nie bereid gaan wees om haar groot goed oop te maak nie. As jy nie dapper genoeg gaan wees om te waag nie. Ga jy op die kant klein bly staan. En wat sê Jesus? Wat sê Jesus? Kyk in vers 9, dan kom Jesus en dan sê hy, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom.
ook hierdie man is 'n kind van Abraham. Jesus sê, wiele wat het gebeur? Die oomblik toe ek ingekom het in Saggeus se huis. Nee, voor dit, die oomblik toe ek gaan stilstaan het, toe ek hom raak gesien het, toe ek hom afgeroep het, toe ek in sy huis ingekom het, het iets gebeur. Het Jesus naby aan Saggeus gekom. Dis die redding. Redding het nie by Saggeus se reaksie begin nie. Redding het nie eens vir Saggeus aangebreek toe hy besluit het, ek gaan nou hierdie goed doen en dan is ek okay nie. Saggeus se lewe was nie great and happy en van so aard gewees dat hy wou aangaan met sy lewe. Saggeus het gesoek, Saggeus het geweet iets is mis. Saggeus het geweet wat het is om uitgeskuif te wees, wat het is om nie deel te wees, wat het is om nie ergens te pas nie, wat het is om verneder te word. Wat het is om saam met mense te lewe wat die heeltyd jou te nakom. Saggeus het geweet, hy het een kans wat hy nie deur sy vingers moet laat glip nie. So ek moet my trots in my sak steek, ek moet hardloop vorentoe, ek moet doen wat nie gewoond is nie in 'n boom klim om by Jesus uit te kom. Wat gaan jy doen? Is dit te veel gevra van jou om 'n halwe myl te stap? En wat is te veel gevra vir jou om by Jesus uit te kom? Sy gees was bereid om homself te verneder. En toe sien Jesus hom. En toe Jesus by hom stil staan, toe verander sy lewe. Vir sy gees was dit basies daarop. Ek het basies daarop neergekom dat hier was iemand wat my raak gesien het. Hier was iemand wat my skande en verby my skande en my vernedering gekyk het. Wat verder gekyk het is dit wat mense al ooit aan my gedoen het. Hoe mense my hanteer het. Hier is iemand wat my raak sien vir wie ek is. En vir wie ek klaar goed genoeg is. Goed genoeg om by my te kom eet. Goed genoeg om tussen my en ander mense te gaan staan. Goed genoeg om my kant te vat. Dis waar redding begin. Dis waar 'n journey met die Here begin. Dis hoekom die Here sê, vandag het die redding in die huis gekom, want ek het naby aan hierdie man gekom. Dalk wil jy hê jou vuur moet aangesteek word. Dalk is jou verhouding met die Here nie goed op hierdie punt nie. Dalk voel dit vir jou of daar meer is. Dalk is daar 'n klomp goed wat jou van die Here afweg. Dalk is jy met soveel goed besig wat so belangrik is in jou lewe dat die Here nie die heel belangrikste is nie. Dalk het jy seer gekry, dalk het mense jou seer gemaak. Dalk het jou man of jou vrou jou teleeggestel, dalk het jou beste vriende jou gedrop. Die Here sien jou raak. En die Here wil vanoggend vir jou kom sê, ek kom staan stil by jou. En die Here wil vanoggend vir jou kom sê, vir my kom sê, ons redding is vir hom belangrik. Daarom kom hy naby aan ons. Dis waar ons redding begin. En dalk wil jy vanoggend net stil raak. En net vir die Here vra om jou raak te sien. En sy genade vir jou te wys. Jesus sê tweede ding, hy sê, ook hierdie man is 'n kind van Abraham. Abraham was die vader van die Jode. Abraham was die persoon na wie God toe gekom en vir hom gesê het, weet jy, ek het 'n plan vir jou, ek het vir jou 'n toekoms. Ek sal by jou wees, ek sal vir jou sorg. Ek sal vir jou nageslag gee. Ek gaan vir jou plek gee. Ek gaan jou lewe in my hande vashou en vir jou sorg. En die Here kom sê dit vir Saggeus en sê ek gaan vir jou sorg. Ek gaan jou lewe in my hande vashou. Hy sê dit vanoggend vir ons. En net dalk wil jy afklim vanoggend. En dit kom vat. Want Jesus sê vers 10,
Die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Vir Jesus gaan het oor mense wat soek. Vir Jesus gaan het oor mense wat nie gered is nie. Vir Jesus gaan het oor mense wie se saak met hom nie reg is nie. Mense wat wegkruip. Mense wat uitgeskuif is. Wat verneder word, wat seer gekry het. Mense vir wie daar nie 'n plek is nie. Mense in wie se lewe ander goed belangriker is. Vir Jesus gaan het oor mense wat ander mense te na kom. Dis in hulle lewens wat hy verskil wil kom maak. Die Here wil in jou lewe en my lewe verskil kom maak. En as ons een diep verhouding met die Here wil hê, as ons wil hê ons geloof moet groei, dan sal ons bereid moet wees ons trots in ons sakke te steek. Dan sal ons verder moet stap as dit wat mense aan ons gedoen het, of hoe mense ons laat voel, hoe mense ons hanteer. Dan sal ons moet ontdek, maar Jesus stop by my, sien my raak. Vanoggend wil hy vir jou doen. Vanoggend wil hy jou lewe kom red. En dan wil hy deur jou sekuriteite breek. En jou challenge om hierdie genade te gaan uitleef. Want onthou, redding is nie hierdie een keuse wat jy maak nie. Redding is 'n besluit wat jy neem vir 'n lewe wat anders gaan wees. So ons het nodig om weer te kom en te sê, Here, hier is ek. Sien my raak. Vat my. Kom na my toe. Maar redding beteken ek met hierdie genade wat die Here vir my gee, moet ek vir iemand anders gaan gee. Moet ek mense mee hanteer. En dan het daar redding gekom. Dit wat die Here in jou lewe doen, is om 'n verskil te maak in mense rondom jou se lewens. Dis hoe redding werk. Dis hoekom die Here jou verhouding met hom weer dieper wil maak. Sodat jy 'n verskil in ander se lewens kan gaan maak. Ek wil afsluit. Ek weet nie waar jy is vanoggend nie. Ek weet die Here sien jou raak. Die Here weet van alles. Ek weet nie wie jou te na gekom of wat het mense aan jou gedoen nie. Die Here weet. En die Here wil vanoggend vir jou kom sê dat hy neem dit alles op hom. En hy wil na jou toe kom. Hy wil in jou huis intrek. Johannes 1 vers 12 sê, Son of God became flesh and blood and moved into our neighborhood. Hy wil intrek en by jou kom lewe. Hemelse Vader, dankie dat U ons raak sien. Maak die saak waar ons wegkruip nie. Maak die saak wat mense aan ons gedoen het en wie ons is nie, Heer. Here, U weet dat ons U nodig het. En Here, as U vanoggend iemand in hierdie erediens is, in hierdie deel is van hierdie uitsending, wat nog nooit op 'n punt gekom het waar hulle ontdek het, U kom staan stil by hulle, en die Here, dan is dit my gebed vanoggend. Here, dat ons sal raak sien dat U hier is by ons nou, dat U by ons stil staan, na ons toe kom. En vir ons uitnooi om af te kom en agter U aan te loop. Here, ons wil vanoggend ons lewens vir U kom oopmaak. U weet wat is die goed wat ons worry. U weet wat is die goed is wat groot is in ons lewe, Here, wat te groot is. U weet van ons seer kry, U weet van ons teleurstellings, U weet van ons vernederings, Here. Al daai goed kom gee ons volgende vir U.
Here, ons wil 'n lewendige verhouding met U hê. Dankie dat U ons raak sien. By ons stil staan. Vir ons lief is, Here. Vergewe ons, Here, waar ons lelik is met mense, vir ons mense te nakom. Vergewe ons waar ons krities is, Here. Vergewe ons waar ons mense uitskei. En baie maklik mense afskryf, Here. Dankie dat U nie so is nie. Maar dat U ons nie afskryf nie. Ons loof en ons prys U daarvoor, Here. Amen. Ons kry 'n geleentheid om die Here te dien met ons offergawes. Julle sien al die inligting hieronder. Dankie vir elkeen van julle se bydrae. Verjaarsdag vanoggend, Leanie Bester. Verjaar die 24ste, Leanie, baie geluk. Liesel Bruyna die 25ste, Neil Jacobs die 28ste en Melanie Lawrence vir jou ook die 28ste, baie geluk elkeen van julle. Kyk in julle aan ons kersangdiens. Sondag 6 Desember 9:30 die oggend. Julle sou 'n advertensie daaroor al gekry het, stuur dit maar aan, nooi mense uit, kom kyk saam met ons. Kom sing saam met ons. Kersang erediens. Ons het volgende Sondag nagmaal. So kry vir julle brood en wyn reg vir volgende Sondag se erediens. Ons gaan saam nagmaal vier. So dit sal wonderlik wees as op so 'n manier ook saam as gemeente dit kan vier. Ek herinner julle aan julle aankope wat julle doen deur Smile Amazon. Ons gemeente kan 'n paar ponde so inkry. Amazon gee vir ons die geld as jy deur Smile Amazon koop, as jy SA gemeente as jou charity registreer, South African Congregation. En jou aankope, veral jou kers aankope, deur Smile Amazon doen. Dit kan vir die kerk finansieel tot voordeel wees. En dan wil ek julle uitnooi, as jy behoefte het om bietjie te gesels of sommer net saam te wil bid. Kontak ons. Hierdie reeks oor Jesus wat ons raak sien, Jesus wat by ons kom stil staan. Moenie maar net by ons verbygaan nie. Maak erns daarmee. Sit dit in jou hart. En laat toe dat die Here jou lewe verander. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou vrede gee. Amen.